niemand anders ter nie. Kan ek julle vra asseblief? Lift up a sound of praise to Jesus. One, two, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. He is good and his goodness endures forever. Hy is goed. Hy is lieflik. Hy is wonderbaar en daar is regtig niemand soos Jesus. Amen, halleluja, hy is die eerste en die laaste, die begin en die einde, en ek het vanaand se praise and worship baie geniet. Herman, julle was awesome, julle was regtig amazing, ek het julle genuine geniet, het was awesome geweest om die teenwoordigheid van die Here te kon inbeweeg saam met julle, en om te ervaar hoe hy net inbeweeg, he nie? Awesome. Well done, well done, well done, well done. Wel, baie baie dankie, is my wonderlijke voorreg om vanavond weer hier te kan wees. En ek wil op my beurt baie baie dankie sê aan my geestelike vader, Pastoor Henry, weer vir hierdie geleentheid. Alles wat ek is in die geest tot vandag toe, kan ek regtig waar voor sy voete neerlê. En sê, Here, dankie. Dankie vir so 'n man in my lewe. En ons gaan later meer sê, maar ek wil vanavond, voordat ek hierdie woord bedien, hom eer. En sê, I love you, and I honor you, and thank you. Amen, amen, hallelujah. As sy, vanavond wil ek met julle gesels oor om te wen. En ek gaan dadelijk in die skrifgedeelte inval, is Johannes 21, en ek nou nie vir hulle gesê, wat het julle Afrikaans, Engels? Afrikaans? Ok, gooi hem vir ons op, asblief, ek die Engelse Bybel hier. Goed, vers 18, 21, Johannes 21, vers 18. Voorwaar, ek sê vir jou, Jesus praat nou met Petrus, hy sê, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou. Maar wanneer jy oud geword het, sal jou hande uitsteek en een ander een sal jou gord en bring waar jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê, om aan hom te dui deur hoedanige dood hy God sou verheerlik. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my. En Petrus het hom omgedraai, en die disippels sien volg vir wie Jesus lief gehad het, die een wat by die maaltyd op sy bors gevang gesê het, Here, wie is die verraaier? Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus, Here, maar wat van hom? Jesus antwoord hom, as ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat gaan dit jou aan? Volg jy my? Jy weet, niemand hou van verloor nie. Niemand hou daarvan om te verloor nie. As jy dit nie glo nie, gaan kyk net op Loftus. Ok, toe maar is besig om weer te wen. Ons sal maar hou by die blou. Maar niemand hou daarvan om te verloor nie. Dis nie lekker om te verloor nie, en dis nie lekker om deel te wees daarvan, wanneer daar verloor nie. En as ek in hierdie spesifieke gedeelte kyk, dan sien ek hoe Petrus met Jesus gesels, en Jesus met Petrus gesels, en Jesus wat vir Petrus ietsie openbaar van Petrus. En hoe Petrus dan gaan en sê, maar Here, wat van daai ou? Maar wat vir my baie interessant was, is dat as mens gaan kyk na oorleweringe, is dit nie hoe Petrus eers dood gegaan het nie. Petrus was nie eers in sy hand gerondgelei as 'n ou man nie. Hy was onderste bo gekruisig, want hy het gesê, ek acht het nie waardig om op dieselfde manier dood te gaan, as my redder nie. So hy was nie eers op so'n manier dood nie. Maar wat Jesus besig is om hier te doen met Petrus, is hy is besig om vir Petrus ietsie te sê, ietsie, een beginsel deur te gee. Deur om hom te sê, Petrus, moenie jou oë op 'n ander ou se pad sit nie. Hou jou oë op jou pad, want hy sê daar, volg my. Volg my. Hy sê, as daai ou op so'n manier dan tot einde sou kom, volg jy my. Moenie jou oë op 'n ander een se pad sit nie. En die eerste punt wat ek hier neergesit het,
om te kan sê hoe om te wen is lewe om God te verheerlik. Die Bybel sê dat Jesus het aan hom hierdie ding geopenbaar om vir hom te sê hoe danige dood hy sou sterf om God te verheerlik. Die eerste stap na 'n wenpad toe is om God te verheerlik. Dit is die doel van alles. Jy weet, Psalm 19 vers 14 praat van mag die oordenkinge van my hart en die woorde van my mond welbehaaglik wees vir U Here. Met ander woorde, alles wat in ons is, alles wat deel vorm van wie ons is, moet die Here verheerlik. In ons wandel, in ons weg, terwyl ons die lewe loop, terwyl ons die pad stap en ons sê om te wen, om by die wenpad uit te kom, om by die doel uit te kom, wat elke een van julle vanaand hier voor is, wat elke een van ons op die aarde voor geplaas word, is om die Here te verheerlik. Dat dit wat by ons verstande in beweging, by ons monde uitkom, dat het hom sal verheerlik. En in Prediker 12 vers 13, ek het die Amplify daar opgesit, sê hy, when all has been heard, the end of the matter is, fear God, worship Him with all filled reverence, knowing that He is Almighty God, and keep His commandments, for this applies to every person. Dit moet in ons inwees. As ons op die pad is om te wen, moet ons die Here kan verheerlik met alles wat ons doen. Dit moet die motief wees in ons harte. Wanneer ons enige iets en elke liewe ding doen, dit moet nie wees om mense te behaag nie, dit moet wees om die Here te verheerlik. Kolossense 3 vers 17 praat weer daarvan, hy sê, alles wat julle doen, doen dit tot eer van die Here. Alles waarmee ons besig is, is om die Here te verheerlik. As ons in die gemeente hier, die kerk by mekaar kom, verheerlik ons die Here en dis lekker en dis maklik. Maar wanneer ons uitbeweeg, by die werk, by die huis, tussen vriende, tussen familie, om te wen, moet ons die Here verheerlik. Dit laat my dink aan, soek eers die koninkryk van God. Weet, dit is maklik om die verkeerde goed na te jaag. Want hoe bepaal ons wen? Waar sit ons wen in mekaar? Jy sien, dit is maklik om die verkeerde goed na te jaag. Party ons jaag geld na. Maar ons jaag sukses na. Maar die woord sê, soek eers die koninkryk van God. Want daarin lê wen. Hoekom? Hy sê, want dan sal ek vir jou gee die begeerte van jou hart. En die begeerte van ons harte, wanneer ons die koninkryk van God najaag en al sy geregtigheid, is die begeerte in ons harte dan deur God daar geplaas. Die Here plaas dan die begeerte in ons harte. En dan verheerlik ons die Here. Wanneer ons by daai begeertes uitkom, wanneer ons daai begeertes uitleef, omdat ons eers die koninkryk van God gesoek het, al sy geregtigheid, plaas sy begeerte in ons harte. Dit wat ons nastreef, dit wat in ons leef, sê ons Here, ons begeer dit, en hy plaas hy begeerte daar, en ons om te wen, kom by dit uit, en dit verheerlik hom. Dit verheerlik hom. Wanneer ons iets afsluit, jy weet, elke liewe dag, op die einde van die dag, moet ons kan terugkyk op die dag en sê, Here, op die einde van alles, het ek gewen, want ek het U verheerlik. Op die einde van hierdie situasie, kan die Here verheerlik word, dan wen jy in daai situasie. Op die einde van 'n maand, kan ek sê, Here, ek het U verheerlik, dan het ek gewen. Op die einde van 'n jaar, op die einde van 'n leeftyd, kan 'n mens terugkyk en sê, is die Here verheerlik? Ja, dan het ons gewen. 'N baie belangrike puntjie wat ek in my hart gevoel het om te deel, op die pad om te wen is, om nie te vergelyk nie. Het ek sien in hierdie geleese gedeelte in Johannes 21, hoe Petrus gekyk het, het hy is besig om saam met Jesus te loop, en hy kyk om, is dit nie interessant nie, hy kyk om,
nie vorentoe nie. Hy kyk terug. En hy sien hier's 'n ou wat Jesus baie lief gehad het. 'n Mede broer, 'n mede suster, 'n mede kollega. En skielik wonder hy oor daai ou. So asof hy nou besig is asof hy nou wil vergelyk. Hy sê nou, Here, wat van hom? Dat ek bietjie hoor, waartoe is hy op pad? Wat is hierdie ou mee besig? Waartoe gaan hy kom? Want almal weet nou waartoe is ek op pad, maar waartoe is hierdie ou op pad? En ek besef net hoe maklik gebeur dit, hoe ons vergelyk. Het ons kyk na ons situasies en ons is net wendig gelukkig met ons situasies nie. En dan kyk ons na ander en dan skiem ons, die gras is groen. Hy het 'n lekker lewe. O, dit gaan net goed daar. En skielik begin ons vergelyk. Begin ons kyk na wat in 'n ander ou se lewe aangaan, terwyl die Here 'n unieke doel het met elkeen van ons se lewens. Net soos jy hier is vanaand. Hy het 'n begeerte in jou hart geplaas en daai begeerte is uniek aan jou. Hy het dit in jou lewe ingesit sodat hy daardeur verheerlik kan word wanneer dit tot volle werking kom. En hy sit dit in ons nie sodat ons moet vergelyk nie. Weet ons verklaar so baie, ek is die kop en nie die ster nie. As jy as ek my lewe met 'n ander ou sin vergelyk, plaas ek myself agter daai. Gaan ek die ster wees vir so lank as wat ek dit doen. Vir so lank soos wat ek my lewe na 'n ander ou se lewe opmeet, is ek sy ster. Want dan leef ek sy droom uit. Ek leef sy pad uit. Ek stap sy roete. Ek kyk hoe mooi is sy goeders en ek mis dit wat die Here vir my het. Ek is die ster. Ek loop al agter sy afval af aan. Dit wat oorbly van dit wat hy het, dis maar genoeg vir my. Want ek kyk na hierdie persoon en ek jaag sy purpose en sy destiny na. Vergelyking kan maak dat ons goed identifiseer wat ons nog nie die grys het om te besit nie. Wees hy. Wanneer ons vergelyk, maak dit dat ons goeders identifiseer wat ons dalk nog nie die grys het om te hê nie. Jy sien iets in iemand anders se lewe en dis wow. Maar jy weet nie noodwendig wat se pryse is betaal nie. Jy weet tog nie noodwendig wat moet agter dit wees nie. Die Here is dalk besig met ons. Hy is dalk besig met my, hy is dalk besig met jou. En in daai proses is hy besig om jou voor te berei om te wen. En as daar iets in plek was wat jy hoop daar sou wees, as jy byvoorbeeld iemand anderster se voorspoed, jy vergelyk jou voorspoed met daai ou se voorspoed, en jy sê, ag Here, hoekom kan dit nog nie met my so goed gaan nie? Die Here is dalk besig met jou. Hy is dalk besig met jou om jou saaipad. Hy is dalk besig met jou nederigheid en jou afhanklikheid van hom. As jy dit te gou kry, verwoes dit jou dalk. Daarom sê ek, wanneer ons vergelyk, identifiseer ons dalk iets wat ons nog nie die grys het om nou te besit nie. Die Here, God wants to do something else in us before he can grace us with it. God wants to do something within us before he graces us with it. En so sal ons wen. As ons oë op ons eie pad. Dan wil ek gesels oor inspireer en dikteer. Dikteer is as iemand in ons lewens dikteer, as omstandighede ons lewens dikteer, as situasies ons lewens dikteer, gaan ons altyd onvervuld wees. Gaan ons hulle probeer namaak. Wanneer ons gedikteer word deur omstandighede, situasies en mense,
As ons toelaat dat dit ons dikteer, dan gaan ons dit probeer namaak, ons gaan dit probeer navolg, terwyl dit nie is wat die Here vir ons het nie. En dit bring my dan by die punt van vrees vir mense. Partykeer is ons te bang vir die mense om ons, om uit te leef wat die Here in ons geplaas het. Wat gaan die mense sê? Hulle dikteer ons. Hulle dikteer ons. Wat gaan hulle dink? En hulle dikteer ons. Hulle dikteer ons woorde. Hulle dikteer ons gedagtes. Hulle dikteer ons getuienisse. Terwyl die Here dit nie so beplan het nie. Hy wil graag eerder hê dat ons na ander se sukses moet kyk en dit moet ons inspireer. Wanneer dit ons inspireer, kan ons dit celebrate. Dan beïnvloed dit my nie, dit dikteer my nie, dit maak my skrik nie, dit maak my nie dat ek wil vergelyk nie. Ek celebrate dit. Ek is saam daai ou bly dat dit met hom goed gaan. Ek is saam met daai mense bly dat hulle uitstyg, want ek sien die sukses en ek sien die storie en nou kan ek leer daaruit. Want wanneer ons geïnspireer is, dan leer ons uit ander mense se sukses uit en ons maak dit ons eie. Ons sê, ons sien hoe dit goed gaan daar, ons sien hoe daai persoon uitstyg, en ek gaan leer by hom sekere beginsels, en ek maak dit my eie, in my eie konteks, want ek kan nie wen op aan hulle se pad nie. Ek kan net wen op my pad, op die pad wat die Here vir my het, op die pad wat die Here vir jou het, en dan kom ons op die punt waar ons God vrees. Ons moet God vrees, want wat het die Here vir jou gesê, wat het die Here vir my gesê, wat het die Here vir jou lewe instoor, wat het die Here vir jou, en waartoe is jy op pad, waartoe is ons op pad? En dan as ons na mense om ons kyk, inspireer dit ons om te weet, dat al is daar 'n storm, ek kan nie deurkom, want daar was iemand anderster, wat die Here hier deurgehelp. Die storms is nie noodwendig precies dieselfde nie. Maar wanneer ek in so 'n storm is, kan ek na 'n ander persoon kyk en sê, Here, you've been faithful to him, and it's the same God, yesterday, today and tomorrow, wat hy nie mooi aangehaal het nie. Hy is dieselfde God, en omdat hy my vashou, stap hy met my. Dit maak dat ons kan leer by mense, wanneer mense ons inspireer. Want jy sien die suksesstorie, jy word gemotiveer deur dieselfde sukses. Ja, sukses storie. Ons is nie besig met 'n huweliks seminar nie. Sukses. Sukses. Alright? Ons sien nie babies nie. En dit inspireer ons. Dit motiveer ons. Iets wat onlosmaaklik is van die pad wat ons stap, van elke een se pad hier vandag is mense. En om te wen met mense is 'n baie groot sleutel om te wen. Want ons leef nie net vir onsself nie. En ons eie ideale en ons eie begeertes nie. Ons het 'n naaste liefde. Jesus is baie duidelik oor, hy sê jy jou naaste lief hê soos jouself. Wat beteken dit? Wat beteken dit om jou naaste lief te hê soos jouself? Dit beteken eerstens jy besef die waarde wat in jou is. Want as jy nie die waarde in jouself kan raak sien, jy gaan ons nie waarde in mense om ons kan raak sien. En wanneer ons op 'n pad is om te wen, is dit oor hoeveel mense ons saam met ons kan vat om te wen. Dis hoeveel mense ons kan kry by hulle destinies. Dis hoeveel mense ons op hierdie pad kan vorentoe sleep en sê, jy wou opgee, maar jy het nie opgegee nie. Ek gaan jou saam met my vat. Ons gaan hierdie ding saam stap. I am sticking with you. You have to get to your destiny. You see, if you fear a man, you will rob yourself of a destiny. Why? Hoekom sê ek so? Want as jy gaan stil bly in 'n oomblik wat jy moes gepraat het, dink by die werk. Die Here wil jou gebruik by die werksplek, maar uit vrees vir mense bly stil. Wat gaan hulle dink? Wat gaan hulle sê?
Jy mis die destiny wanneer jy stil bly. Die vrees van vir mens sal maak dat jy jou destiny mis. Maar dan wil ek vir jou bysê, jou naaste liefde beteken, ons moet ten spyte van verskille, ten spyte van teleurstellings, moet ons naaste lief hê. Ons moet hulle saam met ons kan vat. Ons kan nie aanstoot neem nie. Ons kan nie aanstoot neem nie. Wanneer ons aanstoot neem, dan word mense vir ons dood. As ons aanstoot neem teenoor iemand wat ons seer gemaak het, dan word daai persoon vir ons dood. Hoekom? Want ek wil nou regtig eintlik niks meer weet uit. Ek wil niks meer hoor nie, ek wil niks meer weet nie. Moenie met my praat nie, moenie vir my kyk nie, moenie vir my skryf nie, moenie my dink nie, moenie vir my WhatsApp nie, moenie vir my niks nie. Los my uit, ek smy uit en doen jy jou eie ding, ons pad sit. Daar is vir dood. En dis nie naaste liefde nie. Dit is nie naaste liefde nie. Naaste liefde sê, dat ons stap en ons volg die Here en ons doen wat die Here van ons vra om te doen. En dieselfde ding wat ek wil noem net ten opsigte van wen met mense is, moenie aanstoot gee nie. Moenie aanstoot gee nie. Moenie altyd dink jy is die enigste wat kan reg wees nie. Ek is baie keer skuldig daarvan in my huis, man. Ek het net gisteraand gehoor. Okay. Ek is deursigtig, hè. En net gisteraand gehoor, jy is nie altyd reg nie. OK? So, toe moes ek nie aanstoot gee nie. En gesê, ek is nie. Ek moes gesê, ja, ek besef, ek het ontfout, sorry. OK. Maar moenie aanstoot gee nie. OK? Soos jy nie met aanstoot neem nie, moet ek ook nie gee nie. OK? Submission. Om te wen met mense, moet jy kan submit. En wat sy met submission gepaard gaan, is getrouheid en loyaliteit. Spreuke 3 praat daarvan. En ek hou van die Engels, hy sê, never let loyalty and kindness leave you. Hy sê, for then you will have favor with God and with man. Submission will bring favor. Submission sal maak dat jy wen met mense. Submission sal maak dat mense wat jou dop hou, sien daar is 'n ander gees in jou. En dit in sigself sal autoriteit op jou lewe plaas. Want mense sal sien, hulle sal na jou toe kom en vra, hoe hanteer jy dit? Ek sien jy word met baie self dieselfde tipe goeders gekonfronteer. Hoe hanteer jy dit? En dit gee jou 'n geleentheid. Dit gee my 'n geleentheid om te kan toetree, om te wen. Om te wen vir Jesus. Goedheid en getrouheid, loyaliteit, laat dit deel wees van jou lewe, laat dit deel wees van ons lewens, dat ons nooit dit een kant toeskuif nie, want ons bewerk guns by God, en in hierdie lewe op die pad verder vorentoe, as daar een ding is wat ons baie nodig nie, is dit guns. Ons het guns by die Here nodig, elke liewe dag het ons guns by die Here nodig, en ons het nie net guns by die Here nodig nie, want daar guns loop af en filtreer op mense, dit spoel op mense af, dat ons guns het by mense. Ons sien dit op Jesus se lewe, maar elke nou en dan sien ons hoe Jesus sê, ek sê net wat die Vader vir my sê. Ek doen net wat die Vader vir my sê om te doen. En ek guns ontvang by die mense. Die Here praat met hom en sê, seën hierdie broodjies en visies. Hy doen dit. Pastoor het daarvan gepraat. Hy doen dit. Hy gee vir almal kos. Kyk die guns wat hy ontvang by die mense. Hulle wil hom met geweld koning maak. Daai submission bring guns. Dit bring voorspoed. Dit bring seën op ons lewens. Want dit is wat ons moet doen op die pad om te wen. Nou, julle moet mooi verstaan, daar is 'n verskil daartussen om te submit en om toe te laat dat 'n persoon jou lewe dikteer. In hierdie huis submit ons almal onder die gesag van pastoor Henry, want hierdie is sy huis waar die Here hom aangestel het. So hier werk jy goed op 'n sekere manier. En dit is hoe dit is
Maar hy kan nie my besluite vir my vat en maak elke liewe dag waar ek buitekant beweeg. So wanneer ek dan besluit, dit wat ek op 'n Sondag gehoor het, gaan ek myself aan afvee. Dan maak ek 'n besluit en 'n keuse. En niemand gaan noodwendig eers daarvan weet nie. Maar as ek dit in hierdie huis doen, gaan ek verantwoordbaar wees. En gou ook. Dis die verskil tussen submission. Want jy sien, wanneer ek dan submit en ek maak 'n keuse, dan laat ek toe dat sy woorde my lewe inspireer. Dan maak ek dit en ek maak elke besluit wat ek daarvan af maak uit liefde uit. En uit die wete dat dit is die beter besluit vir my en vir elke een van ons wat hier is om te ontvang wat die Here vir ons sê. En ek wil afsluit hier om te sê, om te wen, moet ons op die einde van elke situasie, van elke dag, kan sê, Here, dit wat ek hier gedoen het, het ek hier deur verheerlik. Die Here is verheerlik. Dis die belangrikste. Jesus is verheerlik. En my begeerte en my gebed is dat elke persoon hier sal wen. Ek bid dat jy sal wen. Ek bid dat jy nooit weer jou oë sal plaas op 'n ander persoon nie. Dat jy nooit weer sal vergelyk nie. Dat jy sal toelaat dat jy geïnspireer word. En dat omstandighede, situasies en mense nie jou pad dikteer nie, maar dat hulle jou eerder sal inspireer. En ek hoop dat in my tyd hier kon ek mense motiveer en inspireer. En kon ek bydra vir jou om te wen. Dis my begeerte. Ek wil net wenners sien. Want jy kan nie iets anders wees as jy uitleef wat die Here vir jou het. Jy kan nie iets anders ter wees nie. En is my gebed en my begeerte dat binnenkort hierdie grond hier oorkant gewen is. Amen. Hy is nie gees gewen. Hy papier moet nog nie oorkom. Dis my begeerte dat hy sal wen. Dat hy sal gaan van want daar is groter dinge. Jesus moet verheerlik word. Amen. Amen. Baie dankie.